Ek bid vandag dat die Here jou sal bewaar van elke vorm van gees van vreesagtigheid, gees van teneergedruktheid, gees van siekte, pyn, daardie gees wat die wêreld onderdruk, daardie duister gees. Ek sê vandag vir jou in die naam van Jesus, die woord van die Here is jou deel. 2 Timoteus 1 vers 7 sê, want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar die gees van krag, van liefde en selfbeheersing. Mag die Here vandag die gees van duisternis breek en 'n gees van liefde bring, 'n gees van selfbeheersing, 'n gees van oorwinning, 'n gees van die lewe in Christus Jesus wat vir jou die krag vandag gee. Mag die gees van God 'n oorwinning in jou lewe bring en mag die deurbraak van die Here jou deel wees vandag, want hy is saam met jou. Sy gees stap voor jou uit. Sy gees is oor jou, sy gees is in jou om vandag vir jou 'n kragtige gees van liefde te gee. Dit dryf die gees van vrees uit. Jy hoef nie meer te vrees nie. Jy hoef nie bang te wees nie. Jy hoef nie te sê ek gaan dit nie maak nie. Jy is die geseënde. Jou geloof in die Here aktiveer 'n gees van liefde, krag en selfbeheersing. God se gees is oor jou, net soos wat die wind oor hierdie golwe waai vandag. So kom die gees van die Here en hy waai vandag oor jou, sodat jy die oorwinning van die Here kan behaal. Jy's veilig in sy hande. Jy's veilig daar, want die Here gee vir jou nuwe krag en nuwe sterkte in die naam van Jesus. Vader, ek bid vandag dat daar vir jou 'n kragtige deurbraak sal wees, dat elke gees van duisternis breek, elke mag van die vyand vernietig sal word en dat die oorwinning van die Here jou deel sal wees vandag in die naam van Jesus. Amen en God bless.